En dit was oggend en dit was aand. En dit is nog 'n dag wat verby is. En as ek so kyk na die natuur en alles is so rustig en ek hoor die voeltjies wat fluit en die stilte na die dag se woel, dan dink ek, dit is seker hoe goed die Here in sy hart moes voel toe hy al hierdie dinge geskaap het en die aarde gemaak het en gedink het, alles is goed. En dan dink ek maar net weer eens, waar het ons verkeerd gegaan? Want skielik, soms is al hierdie dinge net nie vir ons meer dieselfde nie. Jy het nie daai rustigheid nie, want dis die woel van die dag en jy is besig en jy dink aan al die dinge wat jy nog moes gedoen het vandag en dit wat verkeerd geloop het vandag en ja, en jy sien nie die mooi wat die Here vir ons gegee het nie. En eintlik moet ons net dankbaar wees, want dit is mooi wat hy gemaak het. Die natuur is mooi en die diere is mooi en alles is net pragtig. Maar die mens het gekom en hy het vergeet hoe alles eintlik moet wees. En ons kyk maar net terug na al hierdie mooi goeders. En ek kan nie anderster as om net dankbaar te wees en te sê dankie Here vir al hierdie mooi dinge nie. Ja, hoe sal ons nou weet wat het U gedink toe U al hierdie dinge gemaak het? En U het gesê, U gaan die mense aanstel dat hy na al hierdie dinge kan omsien en kan sê ons moet mooi kyk na al hierdie goed. En ons kry dit nie reg nie, want ons is mense. En die duiwel het gekom en hy het 'n gaping gesien, want die mensdom het, ons het weggegaan van U af. Ons is uit die paradys verwyder, omdat ons geluister het na die verkeerde dinge. En ons het nou het ons nie meer al hierdie mooi dinge wat ons om ons het nie. Maar ons sê dankie Heer, want soms plaas U ons in hierdie pragtige natuur en U gee vir ons nog 'n kans waarin ons kan al hierdie mooi dinge beskou en rustig raak en net weer besef, miskien is daar 'n groter doel vir ons. Dankie Here. En ek bid vir al die mense wat vanaand nie so gelukkig is om rustig te wees nie, wat baie probleme het, mense wat siek is in die hospitale en wat nie weet wat vir hulle wag nie, en mense wat nie meer 'n werk het nie en nou weet hulle nie wat is hulle toekoms nie. Maar ek bid dat U hulle krag sal gee en dat U hulle vanaand 'n rustigheid sal gee. Groot kalmte wat net U alleen kan doen. En ons sê dankie Here, want dit is net U alleen wat al hierdie pragtige dinge vir ons kan doen en ons kan stil maak en kan rustig maak. En vir die mense wat nog, as jy nog meer van hierdie tipe goed wil hê en jy wil dit spesiaal vir iemand stuur, teken asseblief in op my blad, op my YouTube kanaal. Kontak my, daar is maniere om by my uit te kom. Daar is Facebook, julle kan kyk op die Facebook en vir my vra, ek sal met liefde vir julle videoetjies maak en vir julle mooi gedigte skryf vir iemand spesiaal. Sluit ook aan op my teken in op my Hoe Vergeet 'n Mens kanaal. En ja, daar is baie verrassingkies wat vir julle wag. Kyk gerus. Ons sien mekaar daar. Dankie.